Môre sê woensdagoggend. Ek staan hier by my vyeboom. En verlede jaar was dit regtig 'n teleurstelling. Groot verwagting gehad, dis nou die jaar wat hy sy eerste oes moes lewer. En daar was feitelik niks nie. En hierdie jaar was die jaar weer vinnig om op dieselfde pad met die vyeboom te loop. Tot ek 'n artikel raak lees wat sê al die groeipunte breek dit uit. So ek het letterlik gegaan en elke liewe groeipunt afgebreek. Dit het so verkeerd gevoel, maar die oomblik na ek gedoen het, het die vye het onmiddellik begin om uit te kom en die boom is oortrek. En nou doen ek dit op 'n gereelde basis. Ek gaan kyk vir nuwe groeipunte en ek breek dit net uit. Want die artikel het daarom gegaan dat die vyeboom 'n bepaalde hoeveelheid energie het wat hy kan beskikbaar stel. En as daar spruite is wat uitspruit, dan is hy geprogrammeer om al die energie wat hy beskikbaar het daarin te stoot. Maar die oomblik as hy dit afbreek, dan soek hy 'n ander plek om daai energie dan nou te gebruik en dis wanneer die vruggies vorm en al die krag en energie in daai vrugte ingestoot word. Dit het my baie laat dink aan Martha en Maria. En gaan lees die gedeelte in Lukas 10 hier van vers 40 af waar Jesus bietjie met hulle twee gesels. Maar aan die een kant kry jy vir Martha die besige by. En sy kan net nie genoeg gooi op haar vir kry nie. En sy kan nie genoeg ysters in die vuur hê nie. En sy is net besig die hele tyd en sy sal rondkyk en altyd vir ander die indruk gee maar jy is eintlik nou besig om te min te doen. En dan is daar Maria. Die een wat nie so baie doen nie, maar wat regtig fokus op wat sy doen. Wat sal tyd spandeer om net by die voete van Jesus te sit. En dan sê die Here maar dis die gawe wat sy het om te kan onderskei wat regtig belangrik is en sy koester die belangrikste dinge in die lewe. En dis die verhouding met die Here. Nou ek sien hier sal weer 'n paar nuwe lote. En ek breek hulle somme nou uit en by hierdie enetjie as ek hom uitbreek net langs om waar ek die vorige een uitgebreek het, sit al reeds weer 'n klein nuwe vy. Die proses, dink ek is 'n proses wat so geldig is vir elkeen van ons se lewens. Hier aan die einde van die jaar gebruik ek nogal baie tyd om bietjie selfrefleksie te doen. En ek het hierdie week net besef as ek weer hier by die vyeboom tyd spandeer het en ek sien hoe floreer hy deur doodgewoon op 'n gereelde basis daai nuwe spruite net uit te breek. Dat ek na my eie lewe moet kyk. Daar's dalk soveel terreine wat ek te veel ysters in die vuur het, te veel hooi op my vurk het, wat ek die besige Martha is, en waar die Here eintlik vir my en jou elkeen 'n Maria lewe bestem het. 'N lewe wat nie so seer fokus op die hoeveelheid ysters in die vuur nie, maar om die regte ysters in die regte vuur te hê. Here, ja, selfs 'n vyeboom het soveel wysheid in sigself. En ja, al voel dit so verkeerd om die nuwe groeipunte uit te breek. Vir die doel van 'n vyeboom om 'n vyeboom te wees, is dit so belangrik. En onmiddellik weer die vyeboom instinktief. Maar nou is die tyd dat ek vrug dra en ek dra dit in oorvloed. En Here, dit kan waar wees van elkeen van ons se lewens. Om die onnodige dinge, om dit uit te sny, daai spruite af te breek. En ons sal verstom staan oor die vrug wat ons begin dra, wanneer ons onsself regtig waar in die Here se hand plaas. Dankie vir jou vyeboom, Here. Dankie vir 'n kosbare lewensles. Amen. Ek wonder altyd oor die uitdaging vir die week, want ek weet dit moet met myself begin. Almal van ons het gewoontes wat ons oor moet nadink. Daar's gewoontes wat dalk nou net gewoon moet stop. Almal van ons het geite. Ek en jy weet goed waarvan ons praat.
Dis dalk nou die tyd dat dit net stop. Almal van ons het baie ysters en baie vure. En dis die tyd nou om te sê watter van hierdie ysters kom uit die vuur van 2024. En ja, die belangrikste, as ons gaan kyk rondom ons verhouding met die Here en hoe ons tyd bestuur, die 24 uur van elke dag wat ons het, watter tyd allokeer ons vir hom? Want ons dag moet begin by hom, ons dag moet eindig by hom. Ek dink meer is dit, gaan ek en jy nie in 'n week reg kry nie. So sterkte daarmee, en gaan ontdek self weer, is jy een Martha? Is jy een Maria? Gaan lees die gedeelte in Lukas 10 vers 40 en verder, en hoor wat die Here vir jou wil sê. Jy wonderlike week. We'll be right back.